Jy en jou isolasiereis, deel 4. Hierdie is 'n lys van al die voordele wat daar is om tyd alleen saam met God te spandeer. Ek het dit gebaseer op elke keer wat Jesus alleen was. Nommer 18. Here, leer ons, Lukas 11 vers 1. Hierdie is die derde belofte dat ons sal wysheid kry wanneer ons tyd alleen spandeer. So, ek glo werklik waar as dinge so herhaal word, moet ons regwaar regop sit en aandag gee in die Bybel. Hierdie hele reeks van video's is gebaseer en gededicate vir my goeie vriendin Marty, die geestelike Einstein. Sy is een van die slimste mense wat ek ken. Sy sal gereeld haar visstokkie vat en alleen gaan visvang en dan sit haar tyd met God. Ek het al keer op keer wanneer ek 'n issue het in my lewe en veral met Betsee by die huis van hoop, sal ek na Martie toe gaan en sê, Mart, wat denk jy hiervan? En in Lukas 16 vers 8 word mense soos sy ook geprys, waar hulle praat van streetwise people in die Message Bible as smarter in this regard. En dis werklik waar op Martie. Dis so lekker om die vrugte van die gees, die woord wat vlees geword het, te sien in beloftes in mense soos Martie. Martie, jy is 'n geestelike Einstein en 'n inspirasie vir baie van ons. So wanneer jy isolasie tyd het, leer om te bid. Here, gee asseblief my weer meer wysheid in hierdie tydperk wat ek nou alleen afgesonder gaan gee vir U. Nommer 19, weer vervolging, Johannes 10 vers 39 tot 41. Hier is die derde herhaling van isolasie en vervolging of beledigings of aanvalle. Ek dink werklik waar dat die antwoord met die sosiale epidemie van emosionele abuse of mishandeling, beledigings, is al jare terug vir ons in die Bybel gegee. Met elke aanval, met elke belediging, met elke manipulasie, met elke dominasie, dominering, elke keer wat ons voel, ons word in 'n blik gedruk, moet ons daardie tyd maak om te gaan isolasie soek by God, om te sê, Here, dit het gebeur. Nommer 20, waarskuwings en innerlike krag, Markus 10 vers 32. Die hele reis wat Jesus en sy disippels afgelê het na Jerusalem. Dit was 'n ongeveer 22 myl reis. En as hulle 24 myl per dag afgelê het, was dit 'n een volle dag se reis. Op pad na die kruisiging, op pad na wat Jesus geweet het wat vir hom voorlê, het hy dit in absolute stilte gedoen. Hy het niks gepraat nie. En ek glo daar kan ons ook 'n golden nugget leer. Dat vir elke moeilike ding wat voor ons lê, dat ons net gaan stil raak, dat ons net sê, Here, gee net vir my daai innerlike krag dat ek hierdeur kan kom. Dan het jy 'n gesprek waar jy 'n moeilike gesprek wat voor jou lê met jou huweliksmaat. Dan moet jy bedank. Wat ook al dit is, leer om stil te raak, dat God jou kan vervul van binnekant af. Nog een om ons siel te verkoop, Lukas 22 vers 39. Dit was nou die volgende dag, na die hele dag se stilte reis, het Jesus die Pasga maaltyd of die Paasfees maaltyd met sy disippels gevoer en daarna is hulle na die tuin van olywe, na die tuin van Getsemane. En daar het hy weer stil geword. So dis die tweede belofte van innerlike verkoeling met isolasie. Ek sien dit so, elke keer wanneer ons in isolasie gaan, kan ons bid. Here, net soos ek myself van charge, charge asseblief my siel. Of Here, net soos ek baie plas drink om my fisiese liggaamlike krag weer terug te kry. Gee asseblief my siel, my gees, ook daardie hemelse baie plas. Net soos dat die energizing bunny net aangaan en aangaan en aangaan, want sy batterye is so sterk. Gee asseblief my siel ook dat hy so 'n energizing bunny is. Nommer 22. Isolasie vir meer vrede. Markus 14 vers 32. Ons is nog steeds voor die kruisiging hierso by Jesus en hy is nog steeds in die tuin van Getsemane en daar bid hy net vir vrede. Laat hy net geruststellend kan wees. En dalk het jy ook meer isolasie nodig net om daai vrede in jou lewe te stuur, te sien. Dalk is daar konflik situasies, dalk is daar 'n moeilike situasie, dalk voel jy is in die middel van die storm. Ek het gaan kyk wat die Hebreëse woord shalom beteken en dit is my so mooi. To be safe in mind, body or state.
It speaks of completeness, fullness, or a type of wholeness that encourages you to give back. Elke keer het meer vrede nodig, soos hierdie volgende twee liedjies. Hakuna Matata. What a wonderful phrase. Hakuna Matata. Ain't no passing craze. It means no worries for the rest of your days. It's our problem-free philosophy. Hakuna Matata. Hakuna Matata. 23, to be lifted up. Marcus 15, vers 25. Jesus hang aan die kruis en hy sê, Vader, in u hande gee ek my siel oor. Dalk is dit waar jy tans is. Jy is tans in 'n gebroke huwelik, in 'n gebroke verhouding, in 'n moeilike en 'n konflik situasie. En dalk is dit jou finale stap. Dis net daai isolasie tydperk om te sê, Here, lig my op, tel my op. Dalk is jy op 'n goeie plek tans, maar jy wil graag die next level van intimiteit bereik met God. En dan ook vir daardie stadium het jy daardie isolasie nodig. So ek hoop hierdie motiveer en inspireer jou om meer tyd alleen te maak in jou dagboek vir God. En fluit, fluit, my storie is uit.